Goedemorgen, broers en zusters. En baie dankie vir die uitnodiging om vandag die woord van die Here aan u te bedien. Dit is vir my vreugde en een voorreg om het te doen. En ek dink ons allemaal sê so half in mekaar aangename kennis van vooraf. Jy lyk anders, van dat jy nie meer een masker dra nie. Ons het die voorreg dat ons nou dier hierdie baie, baie tyd gekom het. Party het waarschijnlijk ook maar groot verliese gehad in hierdie tyd. En natuurlijk doen ons altijd maar voorbeding, want daar is maar baie leiding ooral rondom ons. Maar ons eer die Here ook vir al die goeie dinge van elke dag. En ons gaan het nou doen dier lekker vooraf sittende saam te sing. Ons gaan begin met lied 175, wat ons gaan sittende saam sing. Bye.
swak ontzettend, nog oorlik u dankbaar deel. God, my Heere, u is Heere, wat kan ek op u vertrouw? Wat kan ek op u vertrouw? Hy my Heer, na die bestemme, in u woord my opgedraan. Laat my leer en werk met vreugde, want het sal volharding vraag. Heer, u lyding, bring bevryding, in ons kind het u gedraag. Aan ons God het u sisters, die aankondigings vir vandag, is eintlik klaar, ek dink maar een wat ons wil doen, en dit is dat broer Piet en Serena Erasmus het op 'n tragiese wyse hulle seun Johan aan die dood afgestaan maandag. Ons wil vir hulle sê ons innige simpatie in hierdie tyd, dit moet ouer hart breek in so 'n tyd, en dan vlug een mens maar na bijvoorbeeld een boek soos Job, wat sê, al lyk die dinge hoe duister, God is altyd in beheer. Hy laat ons nooit in die steek nie. Mag dit u ervaring ook wees, en ek dink, ons kan juist dan die kers vandag aansteek, ook vir hulle as Erasmus gesin, en natuurlijk vir allemaal van ons. Met die thema van hoop, die centrale thema in my eie verstaan van theologie, is dat ons so dikwils vir ons vasgeloop voel in hierdie wêreld. En toch is God altyd deur Jesus Christus voor ons uit op pad. Daarom bly ons altyd half rusteloos in die wêreld, as jy so lank die wêreld lyk soos hy lyk, moet ons trek. Jy kan nooit stilstaan en sê ek is tevrede met die wêreld soos hy lyk nie. Broers en susters, as ons nou gaan kom by die fotum, wil ek net 'n paar woorde daaroor sê. Dis die ou bekende fotum wat ek gaan gebruik, ek sla my oë op na die berge. Daar is mense wat in ons moderne tyd partykeer sukkel om die Bybel te glo, maar dan is dit baie keer omdat hulle die Bybel verkeerd lees. Ons kan nie verwag dat Ou Testament mense geweet het, die aarde is rond en die son is eintlik die middelpunt en die aarde draai om die son nie. Dit het eeuwe later gebeur, nê? So die eerste skrywers van die oudste gedeeltes in die Bybel het allemaal geglo, die aarde is plat, die hemel is bo en die hel is onder die voete iewers. Plat aarde denke.
Nou was Moses opgaan teen die berg om die wet te gaan haal, as hy moes nou nader aan die Here. Ons sal nou vandag lag en sê dis verspot. Maar jy weet, dis hoe ons die Bybel moet lees. Jy sien die kostbare skatte as jy dit reg lees. Hoe nader hoër in die berge, hoe nader aan God. Maar jy wil liever nie te veel afgaan onder toe nie, want dis die plek waar die duivel mos nou is in die hel. So dit is die verstaan van die mense van groot gedeeltes van die Ou Testament. Kom ons begin dan ook die fotum en die seëngroet op hierdie wyse. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Wat nooit die werke van sy hande laat vaar nie, maar getrou bly tot in ewigheid. Amen. Gemeente, genade vir u en vrede van God onze Vader en ons Heer Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons sing saam 'n loflied. Ons kan maar staan terwyl ons dit saam sing.
en zusters, daar nou enige foute in die liturgie kom, dan is dit alles my skuld nie, Helensen of Pietersen nie, hoor. Ek raak gewoond aan hoe jullie die dinge hier doen. Broers en zusters, ons skriflesing vind ons vandag in Galasiërs hoofstuk 5, waar ons gaan lees die eerste vers en dan van verse 13 tot 26. Maar voordat ons saam lees, kom ons buig net die hoofde in gebed. Heere onze God, U is die Alpha en die Omega, die A en die Z, die begin en die einde. U het alles geskapen. En op hierdie pad waarop U ons geplaas het in hierdie groot heelal, die skepping van die hande, is daar genadiglik tye waaraan vreugde. Maar daar is ook tye wanneer ons tot stilstand geruk word deur tragedies rondom ons, baie keer naby aan ons, soos by die Erasmus familie. Dit kan so onverwags kom, op een tyd wanneer ons het nie verwag nie. Maar Heere, vir elkeen van ons wat glo in U, is daar die wete, daar is nie 'n oomblik, dat U vir ons alleen los, op hierdie lewenspad nie. Tree vir tree is U by ons. En Heere, wanneer ons moedeloos raak, oor al die dinge, wat lyk of dit maar net verkeerd loop in die wêreld, dan bely ons toch U koninkryk wat gekom het en wat besig is om voltooi te word. Die prentjie van U koninkryk is nie illusie nie, dis die waarheid. Die koningsheerskappy sal nie beëindig word nie. Dit sal voltooi word wanneer elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Dankie vir die voorreg om uit U woord te lees en dit te oordink. Here, ons staan voor U as mense diep skuldig in ons sonde, maar gelyktydig met daardie wete, die oomblik wanneer ek sê, Here, ek is skuldig, dan het U reeds vir my volkome vergewe. As ons net weet dat ons uit onsself nie die wêreld 'n beter plek kan maak nie, maar deur U genade wel instrumente in die hande kan wees. Ons dankie vir elke broer en suster in hierdie gemeente en vir die pad wat hulle loop hierdie afgelope 4 jaar. 'N pad van vereniging. Die pad wat ons glo U self aangedui het. Dat daar selfs gesê word, U het U liggaam gegee om die middelmuur van scheiding tussen Jood en Griek af te breek. Dankie Here vir daardie genade wat ons ook kan beleef in hierdie gemeente. En Here, as ons nou uit U woord gaan lees, dan bid ons op my opening van U woord. Gee dat ons sal hoor en sal verstaan en sal gaan uitleef dit wat ons hoor en dit wat U, o Gees van God, in ons binneste openbaar oor hierdie gedeelte. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Geliefdes, ons lees dan saam uit Galasiërs 5. Ons begin met die eerste vers. Christus het ons vry gemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moenie julle weer onder 'n slawejuk laat indwing nie. Dit is die eerste vers en dan lees ons van vers 13 af. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê
soos jouself. Maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naywer, woede, ruzies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moenie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Ons lees tot sover. Broers en susters, die Elsebi, my vrou en ek, het 'n sê ding in ons huis. Maar die sê ding het ons nie self uitgedink nie, het kom van haar oorlede broer wat 13 jaar ouer as sy was, en hy was 'n stewige man, met eintlik maar 'n klein hartjie en 'n baie goeie hart daarby. Maar kyk, as Johan of Boet, soos ons allemaal vir hom geken het, as hy nou die dag kwaad raak, ek hier agterkom, hy praat ernstig met jou, en hy sê sy ding, en die sê ding kom van hom af, want sy vrou het so bietjie van hom die dag seker nou te veel getreiter en gesê, Boet, jy moet dit doen, en jy klaar is, moet jy dat doen, en onthou toch, Boet, jy moet nog dit ook doen. Toe staan hy so, en hy sê afgemete en duidelik met klem, ek moet niks. Nou ja, as ek nou vir Bie so, ons nou vir haar sê, as ek vir haar sê, Bie, jy moet dit doen, dan sê hy so, ek moet niks, maar hy omgekeerde ook, ons sê, ek moet niks. En ek wens, Boet kon in die kerk gewees het vandag, want hy sou gesê, dit is die beste preeksakkie wat jy nog ooit gepreek het, want jy sê wat ek sê, want dit is precies wat ons tekswoord sê. Christus het ons vry gemaak om werkelijk vry te wees, staan dan vas in hierdie vryheid. Julle moet niks. Dis die hart van die Galasiërs brief, wat ek nou hier besig is om vir u te verduidelik. Julle moet niks. Nou broer en susters, as ek nou sê amen, as het chaos, want daar is juist die probleem, dat mense kom baie keer kerk toe, en dis ek weet aan die, ons is nou een kerk, maar ek het met VG kerk mense ook gepraat, as hulle is onrustig, en u dalk hierdie kant ook, ons is een kerk, maar mense wat so half met die tas in die hand is gereed om te loop, of ander wat weer so eenmaal in een jaar of tweemaal in een jaar kom, en dan kom hulle sit asof hulle nou op een passasierstrein hulle plek ingeneem het met een kaartjie, next stop hemel. En hulle wil baie graag hoor, ek moet niks. Dis die woord wat hulle wil hoor, want ek gaan ons nou hemel toe, ek skuld die wereld niks, die wereld skuld my. Hulle sê ons, daai mense moet jy nie te bekommerd oor wees nie, jy is bang, jy verloor hulle, maar jy het hulle nog nooit gehaat nie, so ons is nou nie te bekommerd daar oor nie. Broer en susters, maar nou, as Boet nou gesê het vir Jeanette, ek moet niks, dan gaan die skottel goed nie, hulle self begin was nie.
die vloer gaan nie homself begin skoon maak en die stofsuier gaan nie die matte begin skoon maak en die gras gaan nie hulle self begin sny nie. Dit is 'n bietjie van 'n probleem nou nie waar nie. En toch is dit die teks sê, julle moet vasstaan, dis 'n opdrag in die vryheid. Waarmee julle vrygemaak is, dit het die bloed van Jesus gekos, staan vas in daardie vryheid. Julle moet niks. Nou sê dit nou vir 'n gemeente, en dit is wat Paulus doen, hy sê vir die Galasiërs gemeentes, ons gaan later terugkom daarna, dis meer as een gemeente in 'n streek van die Galasiërs. Hy sê vir hulle, julle moet niks. Hy sê vir die Bedaasdorp gemeente, julle moet niks. Maar, nou kan hy sê, Paulus, jy praat nou makkelijk, Jesus, wat dan die een is vir wie jy verkondig, het gesê, julle is die sout vir die aarde. Jy en ek. Ons is die sout vir die aarde. Ons kla verskriklik oor korrupsie in hierdie land. Ek ook. Swak dienslewering. Arme mense in hierdie land se geld word gesteel. Maar wat het Jesus gesê? Julle wat so kla, is die sout vir die aarde, waar is julle stem? Het julle stil geword? Praat julle nog oor die goed? En ek praat nie van onder mekaar nie, want dis kinder. Is julle nog sout vir die aarde? Toe Jesus daardie beeld gebruik het, het hy die vissersgemeenskappe, wat ons weet, sy eerste disciples was vissermanne, hulle het nie yskaste en vrieskaste gehad vir daardie extra vis nie. Wat maak jy? Jy sout die vis. Jesus gebruik haar beeld, hy sê, as sout laf geword het, gooi dit maar weg, dat die mense het vertrap, het beteken niks meer nie. Die vraag is, waar is die kerk van Jesus Christus? As die armste mense in hierdie kerk, in hierdie land, sy geld gesteel word deur gewetenlose mense, wat ryk is, en hulle mag misbruik, dan sal ons gou kla en sê, ja, maar, dit is nou seker makkelijk vir hulle om te praat, daai tyd, ons sukkel maar hier, kan ons regtig dit as 'n verskoning gebruik, hierdie mense het in die tyd van Nero gelewe, wat Christene vervolgend doodgemaak het, Domitianus, hulle is vervolg, maar hulle was die sout vir die aarde, wat sê, ons weet in wie ons glo. Broers en susters, ek dink, Pieter kan vir ons daai eerste prentjie opsit gou daar, dat ek net dit kan duidelik maak, dit is wat Boet gesê het, jy, ek moet niks, kyk net hoe lyk daai arme man wat so bepreek word. Dis nie lekker nie, kom ek vraag vir jy baie eenvoudige vraagie, ek weet wat jy gaan antwoord, maar ek vraag toch. Daar is nou twee gemeentes waarby jy kan aansluit, in die een gemeente, sê die mense stroef, hulle lyk soos daai man, moedeloos. Hulle lyk nie van nie by mekaar wil wees nie. Hulle het mekaar amper nie eens gegroet toe hulle die kerk inkom nie. Dit lyk so of hulle nors en ongelukkig voel. En dan kom jy by 'n ander gemeente van ver af, hoor jy, dit is vrolikheid. Watter een gaan jy by aansluit? Simpel vraag nie waar nie. En dit bring ons eindelijk by die volgende prentjie wat Pieter vir ons net kan opsit daar. Die vraag is dan, en dis die thema vir die preek vandag, moet ons vir Jesus volg, of wil ons vir Jesus volg? Mense met lang gesigte is baie keer die mense wat sê, ai, dis nou weer tyd vir kerk. En ek is nog nie lus vir kerk nie, en ek is ook nie lus vir daai mense, en dis almal so skynheilig, en dan sit hulle hier saam met my in die kerk. Sê nie, ek lus vir hulle nie. Nou, hoe moet die wereld glo? Hoe moet die wereld opgewonde raak oor die woord wat ons verkondig? Dit is die boodskap wat Paulus juis wil oordra in die Galasiërsbrief. Julle moet niks, maar julle moet leer hoe om te wil vir Jesus volg. Hoe? Deur die Heilige Gees toe te laat om in julle lewe 'n verandering te bring, dat julle sê, niks is vir my lekkerder as om saam met my broers en susters feest te vier
in die teenwoordigheid van die Here nie. Niks is beter as dit nie. Ek wil dit doen. En ek wil teruggaan na die huishouding, want ek wil vir julle sê, is nie net in die kerk nie. Ek kan miskien sing terwyl ek die skottel goed was en afdroog, in die huis kon maak, want Christenskap beteken om in elke facet van my lewe iets van die vreugde van Christenskap uit te dra, maar vooral daar waar ons by mekaar kom, om saam die Here te dien. Dit is wat Paulus bedoel het, toe hy ook gesê het, staan vast in die vryheid, julle moet niks, maar wat julle wel kan doen is, laat die Gees van God van binnen af, vir julle motivering gee, om te wil doen, spontaan, met vreugde, met wat, met vers 22, sy 9 vrugte van die Heilige Gees, liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis 'n kerk waaraan ek graag wil behoort, ek dink u ook, wat daar die kenmerke het. Dit is wat ons soek in die kerk van Jesus Christus. In die baie bekende gelykenis van die verlore seun, weet jy dat toe die oudste seun nou van die veld af terugkom, toe hoor hy van ver af, maar hier is daarom nou een verskrikkelike party aan die gang, en dit is nou die party wat hy nou al gesien het, hier is nou een groot partykie, daar word gesing en daar word gedans, en die gemeste kalf is geslag, en allemaal lyk so vrolik, en sy gesig raak al hoe langer, hoe vroliker, meer vrolikheid hy sien, hoe langer raak sy eie gesig, en hy sê, al die jare het ek gedoen wat van my pa van my gevra het. Ek moet dit doen en dan doen ek dit, en ek moet dat doen en dan doen ek het, en kyk nou net, hierdie slechte boetie van my, hy kry 'n groot partytjie. Hoekom het Jesus daai gelykenis vertel? Hy sê het vir die fariseërs en die wetgeleerdes, kyk bietjie hoe lyk julle gesigte. Julle moet, julle moet, julle moet, julle moet, maar julle het nog nie geleer om te sê, ek wil graag nie. Dis vir julle pyn. Godsdienst is vir julle pyn. Nou, hoekom gaan die wêreld opgewonde raak en besluit hulle wil ook vir Jesus volg as julle gepynigde gesigte het? Nie waar nie. Pieter kan vir ons die volgende demonstrasie, ek het gesê, tjoe, Pieter, jy het een wonderlijke ding recht gekry, want ek dog, hy gaan dit nou nie recht kry nie. Hoe kry jy kerk binnen in een winkeltrolly? Jy weet wat, waarom sit jy kredeniersware in die winkeltrolly? Jy vat het saam, want dit is my eiendom. Ek sal nou daarby kom om te verduidelik, hoekom is die kerk binnen in een trolly? Die vraag wat ek nou het, en jy dalk ook, was die Galasiërse klomp Nors mense? Is dit ook om Paulus het nodig het om vir hulle te sê, is hulle stroewe, nors, kwaai mense, hoekom skryf hy dit vir hulle? Weet jy, jy het seker ook vorige geslag allemaal groot geword met Obelix en Asterix. Obelix en Asterix was ook Galasiërs mense, die Gauls, ne? In die 25 na Christus is hulle ook dier die Romeine beset. En kyk, toe ons van ons kinders, toe hulle klein was, daar is net een boek, net so'n bietjie onder die Bybel, is Obelix en Asterix, want dit is allemaal te lekker om hy te lees, ne? Obelix en Asterix, en hulle beklim die Romeine, en slaan hulle uit hulle skoene uit, en kap hulle van boop die kop, en sien hulle reg, maar dit is die Galasiërs van wie ons praat, dit is die mense, die Gauls, die Galliërs, eintlik wat uit Frankryk getrek het, en in een streek gaan woon het, maar die Griekse kultuur aanvaar het, en daar, in Galasiërs, het dwaalleraars, nou kom ons by die probleem, dwaalleraars uit Jerusalem gekom en hulle koppe begin die mekaar praat. Dit was nie so nie, nie in die begin nie. Op sy tweede sendingreis was Paulus direk gemoeid met die vestiging van hierdie Galasiërs gemeentes. Hy het hard gewerk en hy het met vreugde en harde arbeid staan aan handelinge, het hy hierdie gemeente opgebouw, en daar was goeie verhoudinge, en toe word Paulus baie siek, en wat doen hierdie Galasiërs gemeente, hy het om uit liefde versorg,
Daar was goede verhoudingen. Je voelt aan die vruchten van die geest was daar. Hulle het met blijdschap die evangelie aanvaar. Maar toe kom wat dwaalleraars. Nou as jy die woord dwaalleraar hoor, ek weet nie van jy nie, maar dan denk ik aan die ou wat so'n jas het. Hy het so'n balaklava oor die kop en die donkerbril en een mesie iwers weggesteek. En sy ou skirk en hy kom nou in die gemeente, hy gaan kom maar mok maak. Dis nie in die geval waar nie. Dis broers en sisters van hulle, wat in die gemeente die Here dien, maar hoe? Hulle sê, ons is Jode, wat weet Jezus is die Messias, ons het hom aanvaar. Hij is die Christus, die woord Messias, die Hebreeuwse woord, en die Griekse woord Christus, betekent diezelfde gesalfde. Jezus is die gesalfde van God, hulle sê dit. Maar hulle het behoort aan die sogenaamde rechtervleuel van die Jerusalem gemeente, en Jezus' eie broer Jakobus was die voorganger van die Jerusalem gemeente. En hierdie rechtervleuel het gesê, ons aanvaar dat die heidene tot bekering kan komen, net soos ons in Jezus kan glo, maar ons soek hervormde Jodendom, hervormde Judaïsme. Daarom moet hulle laat besny, en hulle moet die wette nakom, en hulle moet die feest daar nakom. Nou hoor jy dit, ne? Moet, en ek hoor verboet, ek moet niks. Dis die dwaalleer wat ingekom het, van goeie mense, wat hulle kom die mekaar praat het. En wat was die eintlike probleem? Traditie. Want wat hier die Jode gesê het vir honderde jare, vir baie eeuwe nou al, het ons gesê, die Messias gaan uit die Joodse volk naar voren kom, ons lees het in die Ou Testament, en Jezus kom, hy word gebore, hy word die verlosser, die Messias. En nou kom hulle en sê, maar daarom moet hierdie wette eerbiedig word. En ons traditie moet eerbiedig word. Wat doen hulle? Hulle pak die kerk binnen in die trolley en sê, ons vat om huis toe. Ons voorgeslagte het, die betaal elke cent van hierdie tempel wat ons gebouw het, en al die goed in ons traditie is door ons oupas en oma's gedoen. Dis ons. Ons het gekoop. Jy vat die kerk alsof dit in jou trolley gepak kan word, samen met jou brood en jou botter en wat jy ook al gekoop het die dag. Sit jy jou kerk ook somaar in. Dis ons traditie en dit is ons recht om te sê wat gebeur in die kerk. Dit het die Judaïste, die dwaalleraars, kom sê aan die Galasiërs gemeente. Nou sal party gou sê, maar oppas, ons moet nie praat teen traditie nie, nee, ek doen dit nie. Biskop Tutu het een groot, prachtige naam uitgedink vir ons land, the Rainbow Nation. Hoekom the Rainbow Nation? Omdat ons heel baie tradities het. Prachtige tradities. Wie het gesê, dit moet verdwijn? Niemand wil het heen nie. Hoekom gaan ons vir Zulu sê, jy mag jou Zulu tradities eerbiedig nie? Vir wat? Hoekom gaan vir enige groep in die land sê, daar in Kanaven waar ons die laatste 21 jaar bedien het, dans die mense die reel aan die stof staan, ek wil nie die mense met ophou reel dans, is die mooiste om te kyk. Dis nie wat ons bedoel, as ons sê, moet nie die kerk in jou trolley gaan pak nie. Wat ons bedoel is, moet nie in die kerk van Jezus jou kultuur gaan afdwing nie. Dit pas nie daar nie. In die kerk word traditie getranscendeer. Die koninkryk van God sê, Jood en Griek, kom by mekaar, hulle eet saam, hulle hou saam partykie, hulle geniet mekaar se geselskap. Hoekom? Want Jezus het een nieuwe traditie gebring, waar allemaal by mekaar gemaakt word, en met vreugde die Here kan dien. Broers en sisters, ons kan dan nou kom by die volgende, wat ook maar net vir ons kan volg, wat Pieter net vir ons kan opsit daar. Op hierdie stadium kan hy my sê, Paulus, is jy nie een bykie hard op wat jy nou daar sê nie? Het lyk asof jy sê, kyk, jy wil nie eintlik regtig voorsiening maak, vir ons noem hulle nou maar, vir die suurknolle in jou gemeente nie. Almal moet nou jubel en juig soos daai mense.
Allemaal moet nou jubel en juig. Allemaal moet opgewonden wees. Weet jy, ek het die afgelopen tijd diep bewust geraak van vrienden van ons twee, wat nou van studenten daar wat in depressie verval het. En ek het een boek gelezen oor Ingrid Jonkerse depressie, en nou allerlei goed, dan besef jy, partykeer sit daar iemand in jou gemeente, wat sê, ek wil so lyk soos daarie. Maar ek wens ek kan. Ek wens ek kan ook so lag. Ek wens ook ek kan die blymoedigheid hê. Ons moet besef, dis een siekte, met die mense met liefde bystaan. Maar nou vraag mens dan, Paulus, is jy nie daarom een bykie hard nie, as daar dan nou een paar suurknolle is, kan ons iemand dit net aangaan nie, daar is een paar wat nou die wette wil gehoorzaam, kom ons gaan net aan. Paulus sê, onder geen omstandighede nie, hy sê die evangelie van Jezus self is op die spel, want hy sê, tot Barnabas het om die dwaalleraars laat beïnvloed, en Barnabas het begin na hulle kant toe skuif, en nou is Paulus geweldig ontsteld, is die rede waarom hy die Galasiërs brief geskryf het, en vooral Sefas, Petrus, die bekende Petrus, Sefas het altijd saam met die heidene van die Galasiërs, hy is een Jood, maar hy het saam met hulle geëet, hy het hulle vriend geword, hulle was, dit was vir hulle lekker om saam te eet, totdat, staan aan hoofdstuk 2 vers 12, jy kan terugblaai en kyk, totdat die mense van Jakobus, die Hebraioi, die rechtervleuel van die Jerusalem gemeente, daar gekom het en gesê het, wat gaan hier aan? Het hierdie mense die besnijdenis ontvang? Kom hulle die Joodse gebruike na? En wat doen Petrus toe? Ek denk Petrus was eintlik diplomatisch. Dit is nou my vraag aan u, was Paulus te hard op hom? Petrus het miskien gesê, hoor jy, hulle is nou uit Jerusalem, hulle is baie conservatief, ek gaan so bykie terugstaan, hulle sal ons een of ander tyd terug gaan Jerusalem toe, kom ons gee hulle kans, toe hy op om te eet saam met die heidene. Hy sê net tydelik, hy op om te eet saam met hulle. Dit is nogal erg wat Paulus gedoen het, want u weet hoe rots was Petrus in die vroege kerk. Ek sou gedink het, dat Paulus mis gesê het, om so aan die arm gevat en gesê, kom gauw, ek wil net so bykie een kant met jou praat. Gaan kyk bykie wat, staan daar in hoofdstuk 2 van Galasiërs. Paulus sê, ek het op in die openbaar gesê, Sefas, jy is een huigelaar. Dit moet daarom seer gemaakt het in sy binneste om daai woorde te hoor. Jy is een huigelaar, deur nie meer te eet saam met daai mense nie. Verstaan jy nie, Sefas, die evangelie self is nou op die spel. Dit is evangelion, dis blye tyding. En jy wil so waar nou vir jou stuur aan mense wat die wet wil terugbring, lang gesigte wil inbring in die kerk. Ons kan dit nie bekostig nie. Hy het hom in die openbaar daaroor teëgegaan. Want wat hy soek is die blydskap, die vreugde van mense wat die Here met oorgawe dien. Ons kom nou by die laaste illustratie wat Pieter net vir ons kan opsit. Broer en sisters, toe ek en my vrou afgetreed, December 2018, ek kan vir jy eerlik waar sê, en my kinders weet het, ek was bezig om moedeloos te raak. Al die jare waar mens praat oor die eenheid van die kerk. Ons moet een word, ons moet 'n profetiese getuienis lewer. Die owerhede moet hoor, die kerk van die Here is wakker en lewendig. En ons is so moedeloos. En toe kom ons hier en ons kry die eerste gemeente in ons hele land, wat die liefde in hulle harte gehad het, en die waagmoed om te sê, ons word een NG Kerk en VG Kerk. Ek kan nie vir u vertel hoe dit ons opgetel het nie. Die onmiddellike besef, hier kan groot dinge gebeur, as ons net hoor wat die evangelie sê. Ons kan so 'n groot verskil gaan maak. Die verenigde kerk van Bredasdorp kan 'n groot verskil gaan maak. 'N studentenvriend van my wat afgetreed in Gansbaai, praat nou die dag met my, en hy sê, hulle wil nog kom uitvind wat gaan aan hier in die gemeente. Dis maar een buurgemeente,
Ek het op kerkraadsvergaderings een paar keer nou al gesê, kerkraadslede weet, ek het het gesê, die oë van die land is op ons, ek denk nie, ek oordryf wat ek sê nie. Ek weet het vanuit my VG-kerk ervaring, baie sal sê, maar is het echt? Hulle kyk so die kat uit die boom, is het echt? Sien die mense ernstig? Of is het een oppervlakkige ding, is het tyd uitkoop, is het face saving, soos hulle sê in Engels, is die mense opreg? Ons het in ons vijfde jaar binnen gegaan, en daar is dan die kruisie, aan die suidste punt, suidelijkste punt van die hele continent van Afrika. Daar is een stuk symboliek daarin. Weerskante is daar mense wat, ek het reeds genoem vir u, bietjie wantrouwig is en sê, maar waar naartoe gaan hierdie ding lei? En nou begin miskien, maar moet ons nie hierdie traditie terugbring en daai en wat van dit, en ek voel bietjie ongemakkelijk met daai manier van sing, en ek is ongemakkelijk met dit en dit en dit. Denk jy regtig, die jode en die grieke het seepglad so ingeword in Christus, en die begin, lees maar die Nieuwe Testament, brief vir brief vir brief gaan die sien, dit het nie oornag gekom nie, maar hulle wou die mure afbreek en sê, ons hoort by mekaar, soos per Daasdorp, die moed gehad, die waagmoed om te sê, ons hoort by mekaar. En broers en sisters, as ons kan voortgaan op hierdie prachtige pad, sal ons nie geïsoleerde gemeente, dit is my grootste probleem, en ek het hoeveel keer dit ook al gesê, ons moet toch net om hemelsnaam nie een eilandjie word in ons land nie. Die een verenigde gemeente nie, dit moet soos een veldbrand deur die land begin gaan. Zulus, en Kaza, en Pedi, en Swazi, en Griekwa, wat by mekaar kom en sê, ons het een Here in die kerk, Jesus Christus. Ons wil om met soveel blydskap dien, in die een kerk, dat die skelms in hierdie land gaan begin skrik, as hierdie mense die dag op die straat uitstap en sê, hierdie goed stop nou, wat in hierdie land gebeur. Ons sal het vir die eerste keer met geloofwaardigheid kan sê, en skelms in die regering sal skrik, vir die eerste keer, as een verenigde kerk staan, waar ras geen punt meer tel nie, een verenigde kerk wat een afspraak kan maak, een minister en een president, om te sê, ons kom praat met jou, die goed stop nou, want, daarmee gaan ek afsluit, want, het Jesus sê, want julle moet die sout van die aarde wees. Hy het gesê, nee, want julle is die sout van die aarde. Julle is dit. Is ons bewust daarvan, dat dit ons taak is, ons profetiese taak, om een te wees en te staan vir wat reg is, ter wille van die armes van hierdie land, wat swaar kry, onder skurke wat hulle besteel. Is ons bereid om daai eenheid voort te sit met nog groter ywer as selfs tot dusver, om te sê, ons gaan vir hierdie eenheid, hoekom? Omdat Jesus het van ons verwag, nie omdat hy sê, julle moet nie, maar hy sê, julle sal vir my navolg, as julle die gees van God gaan toelaat, laat die vrugte van die gees in julle na vore kom, blydskap, liefde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing op hierdie pad. En dis my laaste woorde. Kyk wat staan aan die begin van die handelinge gemeente. Ons sê baie keer, ai, hierdie mense wat lyk of hulle nou wil pad gee uit ons kerk uit. Wat nou ongelukkig is, party sê julle is te vinnig, party sê julle is te stadig. Wat staan daar in die handelinge gemeente? Al wat hulle gedoen het, hulle het met groot liefde het hulle die brood gebreek en die nagmaal bedien en daar was vreugde in die gemeente en God het dageliks bygevoeg diegene wat gered is, deur wie? Deur God self. Ons bekommer onsself beteken te veel oor, ja, maar sending hier en sending daar en sending ooral, tot nie verre lande, maar ons besef nie, sending begin hier nie. Ons eenheid en ons liefde is die sending, dit is sout van die aarde. Politici wat skelm is gaan skrik, as die kerk begin verenig. Besef, hulle gaan nie meer wegkom met hierdie goed nie. Maar die kerk gaan sê, ons is sout vir die aarde, ons moet die bederf gaan keer, en dit is nie een geval van ons moet nie, ons wil dit doen. Amen.
Kom ons buig naar die hoofde, dan bid ons sal. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons met vreugde vir u kan navolg. Nie uit dwang nie, nie omdat ons onder slawe juk in gedwong is nie, maar omdat het vir ons een vreugde is om u te dien. En o Gees van God, waar ons soms ook wil moedeloos raak en misschien lang gesig die dag opstaan en moet werk toe gaan of dinge doen wat nie vir ons lekker is nie, o Gees van God, help ons om hier die vrugte van die Heilige Gees al hoe meer na vore te bringen in ons levens. Doen u dit vir ons, Here. Maak ons daardoor getuies, zodat ons sal wees soos een stad op een berg, wat nie misgekyk kan word nie. Ja, dat het deur Suid-Afrika sal trek, die gees en die gesindheid van Bredasdorp gemeente, die eenheid oor alle grense heen, waar ras nie meer een punt tel nie, waar traditie nie die belangrike is nie, want die kerk word hier u gelei, u is die Here, u is ons meester, gee dat daar die getuienis dier die kerk bewaarheid sal word. Dankie vir elke broer en sister, wat met waagmoed daar die pad begin stap het. Gee dat ons het nie onder dwang sal doen nie, maar met een glimlach op je gezicht, met vreugde in ons harte, dat ons nie eers tydelik onszelf sal onttrek aan mekaar nie, maar gedurig sal uitreik na mekaar, want ons het mekaar nodig. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Geliefdes, daar is nou geleentheid vir die offergawes om ingesameld te word, en Helene het ook gesê, om toch net nie, dat daar nou net achter gesing word, die allemaal moet sing asseblief, terwyl die collecte ingesameld word. Kom wees, waar is woord?
ons doen ook net een gebed om hierdie offers aan die Here te wy. Here, dankie vir elke gewillige gewer. Dankie vir al die bydraes wat ingekom het. En ons bid dat U dit ryklik sal seën en dat het in die beste belang van U kerk en U koninkryk aangewend mag word. Gee daar die wysheid ook aan die strukture binnen die kerk wat ook werk met hierdie fondse om het met integriteit en met groot wysheid te gebruik en aan te wend. In die naam van Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons slotsang wat ons staande kan saamsing is lied 541. En ons sing daar verse 1 tot 3, gesang 541. Van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u allemaal. Amen.